Hulle sê geld kan nie geluk koop nie, maar hulle het duidelik nog nie 'n Tremor gesien nie. Kom ek wys jou. En dit lyk asof sy beast nie, maar hy pak op sy skien. Die Tremor se 2 liter baie turbo engine gee 254 kW, so by 'n bult op te sit nog steeds Tremor vir die verlede. Tremor het ook 'n 10-spoed radkas met verskeie opsies. Met die sleep opsie wat die Tremor bied, sal die volgende trip met jou boswa 'n absolute droom wees. Met die Bilstein suspensie, 17 duim alloy wiele en hierdie pragtige tekkies, wat meer kan 'n man koor vra? Die Tremor is definitief nie gebou om 'n motorrolle te wees nie, maar as jy 'n off-road liefhebber is, is die ou die hul vir jou. Thank you.